Eendag, lank lank gelede, was daar 'n dogtertjie met die naam Inge. Hallo, my naam is Inge. Inge het haar eie plaasskuur gehad en elke oggend het sy vir die diertjies kossies uitgesit. Kom diertjies, ons moet gou kossies eet. Heel eerste elke oggend het daar 'n hondjie opgedaag en sy naam was Hond. Herbert die hond. En dan het Herbert die hond vir Inge gevra: "Goeiemôre Inge, het jy vir my kossies uitgesit?" En dan het Inge gesê: Ja, ek het. Dis daai kant toe. Toe is Herbert baie opgewonde en hy hardloop vinnig om te gaan soek waar sy kossies is. En hy is eerste ding wat hy sien is gras en hy sê: "Maar ek eet nie gras nie, dis vir koeie." En die volgende ding wat hy sien was strooi en hy sê: "Maar ek eet nie strooi nie, dis vir Skape. Ja, dis vir skape." En hy soek 'n bietjie verder. Die volgende ding wat hy sien was toe het hy mielies en koring gesien en hy sê: "Maar dis nie vir my nie, dis vir Vakke. Ja." En hy soek verder en die volgende ding wat hy sien was wortels. En hy sê: "Maar ek eet nie wortels nie, dis vir Dalies. Dalies. En wat is daar nie?" En is donkies. Ja, Dani die donkie. En hy soek nog 'n bietjie verder en toe sien hy appels. En hy sê: "Maar ek eet nie appels nie, dis vir En toe heel laaste, toe sien Herbert 'n lekker bakkie hondekos en vleisies. En hy sê: "Dis vir my. Ek is hond. Ek eet vleisies." En toe terwyl Herbert lekker staan en sy kossies eet, net toe daag daar 'n Skaap op. en die skaap sê: "Goeiemôre Inge. Het jy vir my ook kossies uitgesit?" En Inge sê: Ja, sy net eet. Dis daai kant toe. Sy moet net gaan soek. En Sunny die skaap is so opgewonde en sy hardloop daar weg en sy begin te soek. En die eerste ding wat Sunny die skaap sien was vir Herbert die hond terwyl hy sy vleisies eet. En die volgende ding wat Sunny sien was grassies en Sunny sê: "Maar ek is 'n skaap. Die grassies is vir die Koeie. Ons moet die koe soek. Ja, dis vir die koeie. Die koeie gaan later kom." En sy stap nog 'n bietjie rond en die volgende ding wat sy sien is 'n klomp wortels. En sy sê: "Maar ek is 'n skaap. Ek eet nie wortels nie, dis vir Vir Danies, Donies, donkies. vir Dani die donkie." Danie donkies. Ja. En sy stap nog 'n bietjie verder en sy sien appels. En wie eet appels? Peter die perd. Ja. En sy stap nog 'n bietjie verder en sy sien koring en mielies. En sy sê: "Maar ek eet nie dit nie, dit is vir Vakke. Ja. En die laaste ding wat sy sien was Stooi. ja, en sy sê: "Dis vir my, ek is 'n skaap, ek eet strooi." Ons moet dit soek. Ah, sy het dit nou gekry. Ja. En toe gaan eet sy lekker die strooi. Ja. En wie daag toe op? Kajo. Net toe daag Karel die koei by Inge op en hy sê: "Goeiemôre Inge. Het jy vir my ook kossies?" Ja, kajo. Dis baie klassies om vir jou te eet. Karel is toe baie opgewonde en hy gaan soek toe vir al sy grassies om te eet. Hy sien toe vir Herbert die hond wat sy kossies eet en hy sien vir Sunny die skaap wat haar strooi eet. En hy sien ook die mielies en die wortels en die appels, al die kossies wat Inge vir die ander diere ook uitgesit het. En toe begin hy om al sy lekker grassies te eet. Net toe kom Dani die donkie by Inge aan. Hy sê toe: "Goeiemôre Inge. Het jy vir my ook kossies uitgesit om te eet?" Ja. En Inge antwoord hom: Goeiemôre, Danie. Ja, ek het. Dis daai kant toe. Jy moet net gaan soek. Dani die donkie is toe baie opgewonde. Hy hardloop haar weg en hy begin te soek. En die eerste ding wat hy sien was mielies en hy sê: Maar ek eet nie mielies nie, ek is 'n donkie. Die mielies is vir die varke." En die volgende ding wat hy sien, was appels. En hy sê, "Maar ek eet nie appels nie, dis vir die perde." En toe, heel laaste, sien hy lekker wortels vir hom te eet. En net toe daag Pieter die perd op by Inge. En Pieter die perd sê, "Goeiemôre Inge, het jy vir my ook kossies uitgesit?" Goeiemôre, Pieter. Ek het vir jou ook kossies uitgesit. Dit is daai kant toe. Jy moet net gaan soek. En Pieter die perd is so opgewonde en hy hardloop daar weg. En die eerste ding wat hy sien, is 'n hoop vol mielies. En hy sê, "Maar ek eet nie mielies nie, dis vir die varke." En toe, net daarna, toe sien hy al die lekker appels en hy begin die appels te eet. En net toe kom Fanie die vark aan by Inge. En hy sê, "Goeiemôre Inge, het jy vir my ook kossies uitgesit?" Goeiemôre, Fanie die vark. Ja, Fanie. Ek het vir jou ook kossies uitgesit. Dit is daai kant toe. Jy moet net gaan soek. En Fanie die vark is so opgewonde, hy hardloop daar weg en die eerste ding wat hy sien, is vir Herbert die hond wat sy vleisies eet. En hy sien vir Sunny die skaap wat haar strooi eet. En hy sien vir Karel die koei wat die gras eet. En hy sien daar is Dani die donkie besig om wortels te eet. En Pieter die perd is besig om sy appels te eet. En toe heel laaste sien hy daar is 'n hoop mielies. En dis vir my. Ek is 'n vark, sê hy. Ek eet mielies. En hy hardloop nader en begin te eet. En toe is al die diertjies gevoer. En dit is die einde van ons storie. Die einde.